Oh, dis lekker om die naam van die Here groot te maak, nie waar nie? Dis so groot voorreg. Ons is meer as oorwinnaars. I love church. Do you know why I love church? Because it's making me a better person. It's impacting my life. Ons is nou in die Afrikaanse diens. Dit dwing my om te groei. Dit leer my om nader aan die Here te beweeg. Het dit uitdagings? Verseker. Leef ek in 'n vistank waar almal my kan sien? Absoluut. Het ek foute? Ja, vra my vrou. Ek wil vandag dit uitkom roep dat sonder die kerk ek op 'n baie slegter plek sou wees in my lewe. En ek wens die wêreld daar buite wil dit beleef en wil sien dat kerk nie veronderstel is om tradisie te wees nie. Kerk is veronderstel om vry te wees. Amen. Kerk is nie veronderstel om religion te wees nie. Kerk is veronderstel om verhouding te wees. Dit ek praat in die week, praat ek met 'n ou en ek kan nie help nie, ek hou van praat. Dit is nou maar hoe die Here my gemaak het. So ek praat, my vrou sê, sy verstaan nie hoe dit werk nie. Ek praat soms met vreemdes en ek is gemaklik om met vreemdes te praat, want ek leer sy naam en dan is hy nie meer vreemd nie. So, hy vra vir my, so, wat doen jy? En op die ingewing van die oomblik sê ek, ek is 'n bemarker. Want ek wil nie vir hom sê ek is 'n predikant nie, want dan gaan hy dadelijk sy stem verander, jy weet, hy praat so van, hels het my ouder, gaan hy so, ja, nee broer, ek weet, verstaan nie, ek wou nie daar heen nie, ek en hy het so lekker gesels op hy oom, ek sê vir hom, ek is 'n bemarker, maar toch, ek sal het later regstel, want dit is daarom nie heeltemal alleen nie, jy weet, en hy sê toe, nee, hy is ook in besigheid en alles, en ek hoor nou sy besigheid en alles, sê daar in hels, maar ek het niks om te doen nie, ek wacht vir my dochterkie, sy is besig om dansoefeninge te en alles, so ek sê daar so, ek is alleen, die ou sit alleen, ek sê, gaan nie omgee as ek hier so saam met jou sit, I'm not gay here, nothing, I just want to sit here and have a meal with somebody, het voel very awkward om alleen te sit somewhere en te eet, verstaan jy? En hy sê, sin, praat met die ou, als, lyk sy nekies uit, mooie nekies aangetrek, als, praat met hom, en hy sê nie, hy is ook in besigheid, he. Ek sê, wat sy besigheid is jy? Hy sê nie, hy is in die besigheid van hierdie spuitgoed wat hulle vir die boere en alles doen. Sê, rarig, is dit nog 'n ding? Ja, sê hy nie, dit is 'n groeiende besigheid en is 'n floreerende bedryf. Ek sê, dan praat ons 'n bietjie oor hom. Ek sê vir hom, ken jy die Here? Jy lyk soos 'n ouelike ou. Ja, ek ken die Here en hy gaan na kerk toe en alles en alles. En toe begin ek al beter voor hierdie hele storie. Want jy weet, 9 uit 10 keer kom jy by mense en hulle is nie mense, kinders van die Here nie. En terwyl ek met hom praat, sê hy vir my, hy sê, wie wat, dit gaan eintlik so goed in my besigheid, dat ek mense moet aanstel, maar ek is nie nou lus om dit te doen nie, want ek is bang, ek moet gee aan hulle dit wat op die oomblik my toekom. Ek het hard gewerk hieraan. Ek sit so stil en die Heilige Gees begin soms so my hart werk. Ek sê, wanneer laas was jy in die kerk? Hy sê, hoe is ons nou weer by die kerk ding? Ek sê, want jy sien, ek is 'n bemarker van die evangelie van Jesus Christus. En op die oomblik gebeur daar iets in die gesprek, waar hy ou my so kyk en sy sê, dan is jy die regte bemarker wat ek vandag nodig het, om saam met my te bid vir my besigheid. Jy weet, en als word so oorskadu deur als, jy weet, ek was daai dag, was ek by Dok Karel in die hospitaal, en ek was oral, en dinge gaan net so vreemd, en jy weet, ek wil nie eens huis toe gaan of my vrou die story vertel, en sy vir my sê, o, jy eet by McDonald's, ne, it's a cheat day. Weer die Heilige Gees geef my hierdie skrif, en dis waar ek wil preek vir oggend, en as jy die woord van die Here by jou het, kan jy dit net vir my oopmaak by Lukas 12. In Lukas 12 kom hierdie kosbare gedeelte in Lukas 12, en jy kan lees vanaf Lukas 12, vanaf vers 16. En hier kom Jesus uit hierdie gelykenis van 'n ryk man, maar hy's 'n dwaas. En Jesus kom hier in vers 16, en toe vertel hy hulle hierdie gelykenis, Lukas 12, vers 16, toe vertel hy hulle
hier die gelijkenis. Is jy daar? Een rijkmanse grond heeft goed gedra. En hij heeft bij homself geredeneer en gesê, wat zal ik doen? Want ik heb geen plek waar ik mijn oes kan insamel nie. Kan ons net sê, dankie Heere vir sulke oes. Wie van jullie verlang so oes op die oomblik in jou leven? Is dat? Wil jy nie net dat iemand toe draai en sê, ek sien jou met so oes. Ek sien jou met so oes. Sien jou met so oes, dat jou skiere oorloop. Het iemand jou gesien nou? Het iemand jou al gesien? Nog nie? Kan iemand, luister, kom ons wees eerlijk, nou is het kwaad. Kan jy dit sien? Wanneer ons mekaar kan sien, sê die woord van Here, daar is kracht in dit wat ons spreek. Ek wil met opstaan en naar iemand toe stap, en jou hand so, staan een beetje op, wat die mense kan sien, nie maar jy moet nou opstaan. Dan sit jou hand so en sê, ek sien jou met een groot oes. Stap, let's create chaos in church. Move to somebody. Yes. Oeh, halleluja. Oma, sien jou met een groot oes. Halleluja. Groot oes. Halleluja. Amen. Goed, nou kan jy dadelijk weer gaan sit. So groot oes, dat hierdie ou nie weet wat om met hierdie oes te doen nie. Wie van julle sal so oes like? Come on! Ek kort so oes. Wat ek nie weet wat om met alles te doen nie. Hier het so groot oes, sy skiere is te klein, sy silo, sy graanplek is te klein om het in te bere. Toe sê, dit sal ek doen. Hierdie man een plan. Wie van julle het wiki gekyk toe julle, nou gee ek my ouderdom weg, jy man het so gevryf en dan kom die liggie op en dan het hy een plan. Hier kry hierdie man een blink plan. Hy sê, dit sal ek doen. Ek sal my skiere afbreek en groter bou en ek sal daar al my opbrengse en my goed insamel. En ek sal vir my siel sê, hoor jy so, hy sê eindelijk, ek gaan vir myself sê. Myself sê, my gewete. Hy sê, ek gaan vir my siel, hierdie siel kan ook jou gewete wees, sê, gewete. Jy het baie goed wat weggesit is vir baie jare. Neem rus, eet, drink en wees vrolijk. Die vrye vertaling neem, sit en doen niks nie. Rus en kyk hoe ander werk en gaan te kere. Dis die waarheid. Dis die vrye vertaling. So wat? Die probleem kom nie in by die groot oes. Die probleem kom in met hoe hy wil optree. Met sy oes. En hoor mooi, maar God het aan hom gesê, jou dwaas. Jou dwaas. In hierdie nacht, met andere woorde vanaand, in hierdie nacht, vanaand, sal hulle jou siel van jou afwys. Hy sê, vanaand gaan jy doodgaan. Vanaand gaan jy doodgaan. En wat jy gereed gemaakt het, wies en sal het wees, alles in jou grootskiere, alles in jou store, wat gaan jy dan daarmee maak? Sjo, jy sien daar is een probleem, wanneer ons een gesindheid het, van om vir onszelf, by mekaar te maak, en vir jouself so te voorsien, dat jy kan niks hoef te doen nie, en kan rustig wees, en kyk hoe die ander ouens werk, en kalm om jou rond sit en te kere gaan. Daar is nie een probleem met die oes nie. Die probleem toe hy sê, kom ons maak skiere, kom ons doen hierdie, kom ons alles. Die Heer het nie een probleem, hy het hom nog nergens in die rede geval nie, hy het nie gesê, stop nie. Inteendeel, God wil hê ons moet groot oes sê, daarom kan ons mekaar sien met een groot oes. Amen. Maar wat jy met die oes doen, dit het een groot impak oor wat God vir jou gaan sê. Raai wat sê God vir hierdie ou, wat wil drink en niks doen nie en te kere gaan. Jou dwaas. Dit is een vrede preek hier, he. Ek ben dwaas. Ek meen, weet jy wat beteken? Dit is groter as nul. Nul beteken iemand wat starig leer. Dwaas beteken iemand wat glad nie leer nie. Skryf het neer. Jy gaan het ergens nodig hê. Nou opstel of iets nog dergeliks. Ek weet nie seker nie. Maar ek wil net vandag vir julle hierdie ding, jy kan sê, pastoor, wat het hierdie ding nou uit te waai? Met die nagmaaltafel. Hoor gegooi.
Ek wil vir jou die hart van God kom leer vanoggend. Jy ken hierdie Psalm 23 uit jou kop uit. Dis Dawid wat hierdie Psalm skryf. Hy sê, die Here is my herder. Die Here is die een wat my lei. Die Here is my herder. Niks sal my ontbreek nie. Jy sien, ek leer hier so iets rondom herder, en ek leer hierdie goed vir my pastors, maar hulle wil nie hoor nie. En as jy nie wil hoor nie, dan moet jy voel. Moenie laat die kudde vir jou sê herder, wat om te doen nie. Want jy herder is die verlengstuk van God. En wanneer een herder nie weet wat om te doen nie, dan kom die skape by mekaar, of die kudde by mekaar, en hulle besluit wat hulle gaan doen. Nie waar nie? Ek wil vandag vir die Here baie dankie sê, vir herderskap in ons gemeente. Vir sterk leierskap in ons gemeente. Vir een sterk teenwoordigheid van die Heilige Gees in ons gemeente, wat ons lei na groenweivelde, en na waters waar rus is, en al hierdie mooie dinge. Want is Godse hart dat ons groen gras sal eet, en is Godse hart dat ons skiere sal oorloop, en is Godse hart dat ons tevrede sal wees met ons leven en in oorvloed sal hê, dat daar niks sal jou sal ontbreek nie. Hy sê, laat my neerlee in groen weivelde na waters waar rus is, lei my heen. Hy verkoop my siel, hy lei my in die spore van geregtigheid om sy naam ontwil. En die probleem hier is, dit gaan nooit oor jou naam of jou begeerte nie, dit gaan oor die naam en die begeerte van sy naam, Jesus Christus, die koning, die redder, die voorsiener. Die een wat kom betaal het vir my en jou, prys aan die kruishout van God. Jy sien, hierdie dwaase rykman het het gemaak oor homself, en hy wil vir homself voorsien. Ek wil vandag vir jou sê, dis dwaas. Maar wanneer jy sê, Here, ek is in beheer van hierdie groot besigheid. U is die hoofaandeelhouer. U is die CEO. Ek is hierdie bestuurder. Maak nie saak wat staan op die papiere nie. Ek is die bestuurder van u werk. Dan wil ek vandag vir jou sê, God wil Psalm 23 oor jou lewe laat waar word. Dis sy hart. Dis sy hart. Ek wil vandag vir jou sê, dit is te vergeefs dat jy hard werk en laat gaan slaap, vroeg opstaan, sê die woord van die Here. Wat baat het jou, as jy sonder God is? En die woord van die Here is daar, hy sê, jy baat daarby, hoor hy woord, niks. Niks, kan jy sê niks? Met ander woorde, nie eers een biekie nie. Jy sal nog dink, jy baat daarby een biekie. Jy baat in die oog van die Here daarby niks, maar dis nie waar ek wil preek nie, hoor jy. Al gaan ek ook in een dal van doodskaduwee, wie van julle weet wat beteken doodskaduwee? As jy saam ons in Israel was, dan was jy al daar so na die berge. Jy weet, dit is op en is af, en dis nie so, jy dink is woestijn, dis woestijn, maar dis nie soos woestijn wat jy ken sand nie. As jy nou wonder, hoe lyk het, gee my jou naam, gaan die volgende keer saam ons Israel toe. Da's letterlik plekke en berge, waar, wat so is, dat die son nog nooit ooit daar geskyn het nie. Hulle noem daai dal waar die son nog nooit geskyn het nie, 'n dal van doodskaduwee. Met ander woorde, waar die son nie skyn nie, kan daar geen groei wees nie. Want, julle slim mense weet mos, daar is fotosintese en al hierdie dinge is nodig vir groei om te kan plaasvind. Nie waar nie. So al gaan jy deur 'n dal van doodskaduwee, waar dit vir jou voel asof daar geen lig is nie, geen hoop is nie, geen God is nie, want hy is die lig in ons lewens. Hy sê, omdat jy sy kind is, hoef jy nie te vrees nie. Want u stok en u staf, die vertroos my. Hy sê, u berei die tafel voor my aangesig, teenoor my teenstander, u maak my hoof vet met olie, met ander woorde, ek is gesalf, ek is geseend. Te midde van, 'n doodskaduwee waar binne ek kan staan, kan ek net sien, is daar ouens hier wat sê, ek voel op die oomblik, pretty much as of ek so 'n stukkie doodskaduwee in my lewe het, staan net vir my vir oomblik. Die Here sê vir jou vanoggend, te midde van jou doodskaduwee gevoel, sê, moet nie bekommerd wees nie. Hy sê, want jy is myne. Ek het jou by die naam geroep.
Die Heere sy stok en sy staf vertroos jou. Die Heere kom en hy maak nog steeds jou hoof vanoggend vet met olie. En ek wil net gou vir hierdie ding wys. Hy sê hierdie is wat gaan gebeur. Hy sê ek maak jou hoof vet met olie. En ek God wat jou beker oorloop. Daar weer staan sluit. Vader, vir elkeen wat nou staan, wat voel hulle gaan deur 'n doodskade weer, vra ek Here dat hulle nou vir U sal kom loof, alreeds, terwyl hulle nog nie sien nie, Here, tree ons nie op soos wêreld in ongeloof nie, ons tree op, Here, en glo in die dinge asof dit alreeds daar is vir ons. Here, kom breek deur vir hulle. Kom wees U vir hulle Baal Pirasim. Kom wees U vir hulle die God van die deurbraak, in Jesus naam. Amen. Amen. Kan jy sit plek? My beker loop oor. Net goedheid en guns sal my volg al die dae van my lewe en ek sal in die huis van die Here bly in lente van dae. Ons spreek oor wat is genoeg? Wanneer is dit genoeg? Hoe kan ek vandag vir jou sê, dit is nooit genoeg as dit oor jouself gaan nie. Maar dit is meer as genoeg wanneer God vir jou voorsien. Want God wil vir jou gee dit wat jy nie eens verdien nie. Jy mis vandag 'n baie groot woord. Ek wil vandag vir jou sê, ek is 'n sondaar. En hier is die mense sê, pastoor, mense lelik en negatief vir jou praat nie. Ek ken myself, ek gaan net nie lieg nie. Nee, jy hoef nie te beam nie, ek beam het self nie, maar nie. Jy praat vir jouself, oh, alright. Ek kry by die Here dit wat ek nie eens verdien nie. Want dit wat ek verdien, is die dood. Maar dit wat ek vanoggend hier ontvang, is 'n lewe en 'n lewe van oorvloed en 'n beker wat oorloop. Dis wat ek ontvang, dis wat ek kry. En mense noem dit genade. So ek wil jou vra, wanneer is dit genoeg? Ek wil vir jou sê, die antwoord hang af van wie se beheer van jou lewe, jy of God. Want as jy in beheer is van jou lewe, kan jy doen net wat jy wil. Niks sal ooit genoeg wees nie. Jy sal meer soek, jy sal meer wil hê. It will be all about you. Jy sal baie selfsugtig raak en hoor wat sê prediker. Hy sê wanneer jy werk met mense wat selfsugtig is of gierig is, hoor wat sê prediker. Hy sê moenie by hulle baie eet nie. Maak nie sin nie want hulle het so baie, maar prediker sê moenie baie eet by hulle nie. Al sê hulle, hierdie prediker is 'n slim makker. Dit was nou Salomo wat dit geskryf het, né? So Salomo sê, al het hulle alles, al het hulle baie, al het hulle meer as genoeg, al loop hulle skure oor, al het hulle nie genoeg plek om al hulle graan te sit nie. Moenie by hulle baie eet nie. Al kan jy nie al hulle kos opeet nie, al kan jy eet totdat jy oorloop en dit nie eens 'n duik in hulle skuur gaan maak nie. Moenie daar baie eet nie, want hulle tel dit. Maar iemand wat in die voorsiening van God leef, sê die Here eerder 'n stukkie droë brood en water met liefde daarbij. En niemand sal ooit iets tel. En daarom wil ek vandag vir julle sê, ek is vas oortuig dat die wêreld in hulle kop 'n valse God gaan opmaak het. Ons het 'n ander Jesus wat ons idealiseer, ons het 'n ander God wat ons idealiseer, maar ek wil vandag vir jou sê, ons God werk anders. Wanneer jy gee, sal jy ontvang. Dit wat jy saai, dit sal jy maai. Nou, ek het dit getoets, jy weet. Ek gaan bely, ek was een van die ouens wat Face and Zap en al die goeders gewys het as ouens voor my inry. Ek wou dit nie doen nie, maar voor ek my kon kry, dan het ek vir hom gesê, my sond, jy weet. Het dit al met jou gebeur? Nooit, nee, is net ek. En toe sê my vrou vir my, as hy voor jou inloop, waai vir hom. Wie sien, dit het nou al gebeur, dat ek uit die kar uitklim, en nou uit sy taxi uittrek, en toe soek op die voorblad van die Volksblad, en op Barberton Times, en al die, sê my vrou sê, ek is moeg om my vir jou te skaam. Nou ek het dit begrip, voor dit. So as ek uitklim, sê, onthou jy is die pastoor, en klim ek maar weer in die kar, en jy weet, so.
En sit ek maar in my eie meer gewerk, werk. Ek is baie dankbaar dat ek 16 jaar in Barberton is. Ek is baie dankbaar dat 99% van julle nie in hierdie gemeente was toe ek hier aangekom het nie, want ek was nie gereed om julle in die gemeente te hê nie. Maar God is goed. Amen. En sy sê, waai vir die ouens. Ek sê, waai. Hy het dan verkeerd gedoen. Ek wil vir hom 'n lesie leer. Sy sê, waai vir hom. Dog ek, ag Here. Nou sit sy langs my. Julle gaan nie glo nie. Terwyl sy die volgende dag langs my sit, toe ek by die heel eerste stopstraat kom, ry 'n taxi voor my in. En hulle weet hulle is verkeerd. Hulle kyk vir jou, terwyl hulle dit verkeerd doen. Hulle kyk watter vinger jy vir hulle gaan waai. Hulle is in afwagting. En terwyl hy vir my kyk, my so, wat gaat jy doen, gesindheid? En ek, waai ek vir hom. En hy smile en hy waai vir my terug. Net dit wat jy saai, dit sal jy maai. Hy was so verbaas, dat iemand vir hom waai. En ek wil vandag vir jou vra, wat saai jy? Wat saai jy? Kom, wees eerlik. Is jy op 'n plek waar jy kan sê, Here, U is my voorsiening, U is die rede dat my beker oorloop. Ek wil vandag vir jou hierdie ding wys. Hierdie is nou nie die higieniese ding wat ek nou al my lewe al gedoen het nie, maar hoor net gou hierso. Ek het iemand nou altyd skryf my help asseblief pelle. Gee om. Jy gee bietjie om, maar ons raad. Ek vertrou my. Daar's jou beker. Hy's leeg. Of nie leeg nie, hy's half. Drink, vat 'n lekker sluk daai beker. Is hy lekker? Is mooi. Hy het baie wat hy moet doen. En hy het min daar in hy beker. Maar wanneer jou beker so lyk, lyk vir jy sê, drink jy so. Dit was lekker, nee. Kan iemand sê amen? Het julle dit gesien na agter? Kon julle dit sien? Want wanneer God voorsien en jou beker loop oor, dan is dit 'n aanhoudende, dis in die continuous tense. Dit gebeur die hele tyd. Soos wat jy drink, so loop het oor. Nou hier is hierdie ding, wanneer ek 'n dwaas is, en ek wil dat hierdie oorloop, hoor gou hierdie verskil, ek sluit hiermee af, nadat ons na die tafel van die Here toe kom. Wanneer ek hierdie skrif lees, lees ek, my beker mors. Lees jou Bybel ook so. My Bybel lees, my beker loop oor. Nie mors nie. So met ander woorde, dit wat oorloop, moet ergens heen gaan. En dit moenie mors wees nie. Ek wil vir jou vra, waarin loop jou oorloop? Ek wil jou vra, waar is jou disipel? Ek wil jou vra, waar is jou bediening waarin dit inloop? Waar is jou geestelike kinders? Waar is jou gemeente wat dit beleef, die oorloop van jou beker? Waar is dit? Want as dit mors, dan het jy 'n probleem voor God.